So dis baie belangrik as jy die internet gebruik om jouself te beskerm, maar dis meer belangrik. En hier om vir ons 'n bietjie meer te inlig is Piet Stryker, and he is of course the director for BankSMS.com. So Piet, good morning, welcome to the show. Welkom. Welkom. Dankie. Nou kan jy vir ons sê wat presies is cyberbullying? Is wanneer een kind afgeknou word deur 'n ander kind deur middel van die internet, selfoon of enige ander digitale tegnologie. Okay, en kan jy vir ons sê nou wat presies kan 'n kind of 'n jong mens of 'n tiener doen om hulle self te beskerm teen mense wat vir hulle cyberbully? Goed, die eerste stap is om nie terug te antwoord via jou selfoon of die internet nie, want dit eskaleer gewoonlik die probleem. Maar kinders moet wel 'n rekord hou van boodskappe en hulle moet hulle ouers daarvan vertel. Baie keer is kinders bang om hulle ouers te vertel, want die ouers oorreageer. Ja, die ouers sê, "Wel, kom ons neem jou selfoon weg. Kom ons neem die internet weg." So, dis van die ouers kant af is dit belangrik om nie die tegnologie weg te neem nie en hulle kinders te ondersteun. En as jy 'n rekord gehou het van boodskappe, dan kan jy dit altyd aanmeld by jou internetdiensverskaffer, by jou selfoonnetwerk. Het jy dit geweet nie? Ja, of jy kan dit aanmeld by die diensverskaffer van die sosiale netwerk. En in ernstige gevalle, wanneer daar doodsdreigemente is, dan kan mens dit vat na die polisie ook. Nou, jy het gepraat van ouers. Nou, hoe kan ouers hulle kinders monitor as hulle die internet gebruik? Jy weet, voordat hulle nou besluit om, you know, before they decide to give permission to their children to actually use the internet, en wanneer hulle eindelijk op die internet is, wat kan ouers doen? Goed, die monitering is 'n moeilike aspek, maar ek stel voor dat ouers, voordat hulle hulle kinders toegang gee tot tegnologie, dat hulle toestemming kry by die kinders om dit te monitor. So, ouers sal sê, ek gee vir jou 'n selfoon, maar ek gaan dit monitor tot tyd en wyl ek seker daarvan is dat dit reg gebruik gaan word. Dit is baie moeilik om later met 'n 16-jarige, 17-jarige te sê, nee, maar nou gaan ek skielik jou selfoon begin monitor. Nou gaan hulle vir jou sê, wat sê jy? Ja, nou ek is nou seker daar moet reëlings wees. You know, there has to be laws in place vir die mense wat cyberbully wat aan jou doen. Wat is die reëlings? Daar is bestaande wette wat daarmee handel, die kinderbeskermingswet. Met mishandeling sluit hulle in sielkundige en emosionele mishandeling. So, daar's definitief wetgewing wat kinders beskerm. En uit die hart van die saak, enigiemand wat doodsdreigemente uitdeel, oortree reeds die wet. Okay. En ook, jy weet, vir tieners, dit is nou eintlik baie populêr om hierdie sosiale netwerke te gebruik. Hoekom dink jy so? Sosiale netwerke is baie gewild by tieners en dit gee vir hulle altyd van oral vir enige rede toegang tot hulle sosiale netwerk. Dit vorm 'n deel van hulle identiteitsvorming. Ja, ja. So ja, jy kan verstaan wat die aantrekking is. Dit is baie belangrik vir tieners en deesdae as 'n deel van hulle ontwikkeling. Dis reg so, ja. Okay, Piet, baie dankie dat jy vir ons gekuier het. And you definitely did enlighten me. You know, I've experienced cyberbullying myself. So if you're experiencing it at home or at work, wherever it may be, someone is bullying you, you don't have to answer, and that is a way that you can actually try and prevent that happening. Well, she has been chatting and enjoying our company. We've been enjoying her company. Keep those messages and of course those questions coming in on the Facebook page. That's Expresso Morning Show SABC3 for Basetsane Khumalo.